Rensha, vir hierdie opwindende tydperk in jou lewe kan jy maar sprankel, maar hierdie donker kringe onder jou oë beroof jou van daai sprankel. My persoonlike opinie is dat oogrome nie donker kringe opmerklik ligter maak of selfs wegvat nie. So jou beste opsie is om dit so onopsigtelik moontlik te moet probeer verbloem en daarvoor het jy twee onderlae nodig om te voorkom dat dit dik en aangeplak lyk. Ek wend eerstens die Full Cover Liquid Foundation met my vingers oor die donker sirkels onder haar oë aan. Rensha se skakering is die nommer 4. Tweedens stik ek die 2-in-1 Powder Foundation, ook nommer 4, bo-oor aan om dubbele bedekking te bied en sodoende die donker kringe heeltemal te kamoufleer. Met die donker kringe nou verbloem, wend ek die poeier onderlaag oor die res van haar gesig aan. As jy blond is, skakeer die Top Gel Wenkbrauw Potlood so goed in, dat niemand eers sal oplet, dis nie jou eie nie. Die Ruisbad Lipstiffie sal haar glimlag laat sprankel, selfs wanneer sy swem afrig langs die swembad. Jy kan dieselfde lipstiffie ook as 'n roomblosser gebruik en selfs ook as 'n oogskadu. Tik 'n paar kolletjies op jou wange en ooglede aan. Versprei dit dan eenvoudig sommer met jou vingers tot 'n mooi egalige en eweredige blos. Ek omlyn eers haar oë bo en dan onder met 'n bruin gel oogpotlood om dit natuurlik maar mooi duidelik te definieer. Vir 'n aktiewe swem-instrukteur is 'n water- en smeerbestande mascara soos hierdie Super Lash mascara nie onderhandelbaar nie. Vir maksimum effek gebruik altyd swart. Die Moisture Seal vorm 'n onsigbare beskermingslaagie oor haar grimering sodat sy die hele dag so kan sprankel. Soms is ongekompliseerde grimering juist dit wat jou gesig en lewe